Wat sal jy sê vir 'n dwelmverslaafde? Kom ons gee hom 'n naam. John. En John het besluit hy wil sy lewe regkry. Hy wil nou vrykom van hierdie verslawing en hy wil dinge regmaak in sy lewe en hy wil dit weer opbou. So John besluit hy gaan nou by 'n rehabilitasiesentrum inskryf. Om daar en hy gaan deur hierdie hel om uit te droog. Sy liggaam baklei teen die cravings wat hy het. En dan moet hy met sy gedagtes ook nou nog sit en hy moet alles herrangskik en alles herorganiseer in sy lewe. Nou dis alles goed en wel, maar nou kom hy en hy is klaar by die rehabilitasiesentrum en hy gaan terug huis toe en die eerste week gaan dit baie goed. Wonderlik. En hy begin alles in plek kry en is opgewonde op hierdie nuwe pad. Toe gebeur daar iets wat hom bietjie omkant vang. Dinge loop so bietjie skeef en nie na wens nie of nie soos wat hy beplan het nie. Dit is 'n bietjie moeiliker. Toe wil hy terugval. Toe wil hy terughardloop na die dwelms. Toe wat sal jy vir daardie persoon sê? En wanneer jy daai antwoord het, wil ek hê jy moet dit neerskryf. Plak dit in jou muur. En elke keer wanneer jy voel jy wil opgee, dan gaan lees jy daai eie woorde wat jy vir iemand anders sou gee, gebruik dit op jouself. Want jy sien, die ding is, ons gaan deur hierdie moeilike fase waar ons alles moet insit. En nou die eerste gedeelte van enige besigheid, van enige iets wat jy aanpak, van enige iets wat jy begin in jou lewe, enige nuwe ding, of dit 'n verhouding is, of dit 'n huwelik is, of dit 'n nuwe werk is. Die eerste tyd is die moeilikste. Nou kom jy net deur daai sware hel om sommer op te gee vir ietsie wat baie kleiner is as dit wat jy nog gekom het om hier uit te kom waar jy is. Hoe baie keer wil jy ophou omdat iemand jy betaal en omdat jy sit met 'n order en jy kan nie jou orders betaal nie. Jy sit en jy staat gemaak op iemand wat op hierdie datum gaan betaal wat hy gesê het en dinge gebeur nie so nie en nou sit jy wil kos koop, nou sit jy sonder kos, jou kinders kyk vir jou. Waar, hoekom het ons dan nou nie geld nie? Orders wat te laat kom, mense wat in jou keelgat afklim oor hulle orders. Nou sit jy wil sommer opgee. Gaan lees daai woorde wat jy vir daardie man wil gee. En bemoedig jouself en byt vas. As dit maklik was om uit te kom waar jy wil uitkom, dan was almal reeds daar. As dit maklik was om bo uit te kom, om 'n sukses te maak, maak nie saak watter afdeling dit van jou lewe is nie. As dit maklik was om 'n sukses daarvan te maak, dan sou almal daar gewees het. Dis juis omdat dit moeilik is, wat die wat opgee, so baie is aan die kant, en die wat vasbyt so min is, wat aan die bokant is. Byt vas. Maak 'n sukses. Sien jou daarbo.